My naam is Johan Ressau, ek gesels hier so by die woordfees oor Karel Skooman. Die lesingreeks is dan bekend as 'n stem, 'n stemming, Karel Skooman tussen tradisie en moderniteit. En ek gaan 'n bietjie in op hoe in 5 van Skooman se groot geskiedkundige romans die gespanne verhouding tussen die tradisionele en die moderne wêreld soos dit by die Afrikaners neerslag gevind het, gemanifesteer het. En nie net enerzijds wat Skooman ons leer van die verliese wat Afrikaners as het ware lei in die modernisering, maar ook wat hierdie romans vir ons kan sê oor hoe 'n herbesoek, 'n heroorweging, 'n herwinning van die vergete tradisionele wêreld ons kan help om op 'n ander manier tuis te kom in die moderne wêreld.